Goeiedag. In hierdie video gaan ons vir jou wys hoe om 200 hoor te skryf as 2×3×3, 5×3×2 deur net hierdie sakrekenaar te gebruik. Op baie plekke in wiskunde moet ons een groot getal gaan oorskryf as een product van sy priemfaktore. So dit sal goed wees as jy weet hoe om dit te doen. Hierdie werk nie op alle sakrekenaars nie, maar wel op hierdie een. Die eerste moet jy doen is jy tik 200 in. Die sakrekenaar weet nog nie, jy het 200 gedruk nie, dan druk jy eerst die is gelyk aan knoppie. Dan sê jy sien, die rekenaar het hom opgetel en in sy brein ingetrek. Nou druk jy hierdie shift knoppie en hierdie factor knoppie met 3 klomp kommaatjies op. Dan verander hy hom vir jou na 2×3×3, 5×3×2. Dan kan jy sien, 200 word dan 2×3×3 maal 5×3×2. Doen hierdie specifieke 200 nou so 3 of 4 of 5 keer op jou sakrekenaar, dat jy net verstaan wat jy doen en hoe dit werk. En indien jy nie die regte sakrekenaar het nie, kan jy nog steeds jou sakrekenaar jou laat help. Eerste ding wat jy doen, is jy maak so 'n leertjie. Dan skryf jy jou 200 in, dan moet jy weet wat is priemfaktore. Dis die getalle 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 en so aan. Dan probeer jy eerstens om 2 hier in te deel. Jy vat jou sakrekenaar, dan druk jy 200 gedeeld deur 2. Indien die sakrekenaar vir jou 'n mooi antwoord gee, skryf jy hom hier in. Dan probeer jy weer en kyk of 2 hier kan indeel, dan deel jy 2 in 100 in. Indien die sakrekenaar vir jou 'n mooi antwoord gee, skryf jy hom in. Dan probeer jy weer om 2 in 50 in te deel met die sakrekenaar. As hy vir jou 'n mooi antwoord gee, skryf jy die 25 in. Dan probeer jy weer om 2 in te deel met jou sakrekenaar. Nou gaan die sakrekenaar vir jou 'n lelike antwoord gee, 'n ding met 'n breuk of met desimale. Dan weet jy hy is verkeerd, dan maal jy net weer met 2 en kry terug by jou 25. Nou vat jy jou volgende priemgetal wat 3 is en jy deel hom hier in. Dan sê jy weer sien, ek gaan vir jou 'n lelike getal gee wat nie presies uitwerk nie. Dan vat jy 5 en deel hom hier in. Dan kry jy 5 wat weer 'n mooi getal is. En dan gaan jy weer probeer om 5 hier in te deel en kyk of hy werk. As hy vir jou 'n mooi antwoord gee, soos in hierdie geval wat 1 is, dan het hy gewerk en dan kan jy stop. Jy gaan nooit terug en gebruik weer kleiner getalletjies as jy hierdie tegniek gebruik nie. En nou het ons ons finale antwoord, wat dan 2×3×3 maal 5×3×2 is. Hier is ook 2×2×2 waar ek daai gekry het en hier is 5×5 wat ek daai gekry het. Indien jy jou tafels baie goed ken en jou kort en lang deel, kan jy al hierdie uitwerk werk, sommer so met jou kop doen. Jy kan sê 2 gaan in 2 in 1 keer, in 0 en 0, 2 gaan in 10 in 5 keer, 0, 2 gaan in 50 in 25 keer, dan kan jy 5 gaan in 25 in. So jy gebruik net die sakrekenaar as jy nie goed is met jou tafels nie. Daai asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien jy enige wiskunde probleem het op skoolvlak, kan jy vir ons hom met 'n WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer, dan gaan ons die probleem probeer oplos en vir jou antwoord terugstuur verniet. Geniet die wiskunde.